allemaal bij Community Family Church en al die ander wat saam kyk op sosiale media en al die ander platforms. Wat 'n voorreg om weer vandag saam met julle in God se naam te kan begin. Elkeen van ons is uniek geskep. Maar hoekom val ons almal in dieselfde, ek amper sê Engelse woord trap, om onsself te vergelyk met ander? Ek en jy gaan nooit wees soos iemand anders nie. Ons is ook nie veronderstel om te wees soos iemand anders nie. God het presies geweet wat hy doen, toe hy elkeen van ons geskaap het. Hy het moeite gedoen en hy het sy tyd gebruik om elke perfekte besonderheid vir my en van my en van jou te skep. En elke besonderheid is ook vir 'n presiese doel geskep wat hy vir ons beplan het. Ek en jy lyk presies soos wat God wil hê ons moes en waarvoor God ons uniekheid wil gebruik tot eer van sy naam. Toch het ons allemaal, val ons allemaal vast in die gewoonte om jouself te vergelyk met iemand anders, jou vriend of jou vriendin, iemand by die skool, iemand by jou werk, selfs mense in 'n tydskrif. Jy wens dalk jy het 'n ander kleregrootte, of jy wens jy het ander vaardighede, of jy wens jy het sekere persoonlikheidseienskappe wat iemand anders het. Maar God maak nie foute nie. Die eienskappe wat ek en jy het en wat ons miskien wil verander, is spesiaal deur God vir my en vir jou geskep en ons is daarmee geseën. As jy na God se skepping kyk in die natuur, na die blomme, na die berge, jy gaan tog nooit die diere of die plante kritiseer nie. Jy aanvaar dit as pragtig. Nie teenstaande hulle of as gevolg van hulle tekortkominge nie. Tog kla ons baie gereeld oor onsself. Maar wanneer ons dit doen, is ons eintlik oneerbiedig teenoor ons Skepper, want dan sê ons vir hom, God, u meesterstuk is vol foute. Ek gee nou my ouderdom weg, maar persone wat oud soos ek is of selfs ouers, gaan onthou dat toe ons op skool was, het jy een keer 'n kwartaal 'n tema gekry. Jy het nog spesiale tema boek gaan koop. Dit was so 'n portret A4 boek met deurskynende bladsye wat jy gebruik het as jy wil aftreis. Almal in jou standaard het dieselfde tema gehad. So almal was by biblioteek toe gegaan, daar was nie internet gewees nie. Jy het maar dieselfde naslaan boeke gebruik, almal het dieselfde prentjies afgerol en uitgeknip. En dan het jy probeer om dit uniek te maak, sodat jou juffrou weet dit kom van jou af. Jy het iets in die natuur gaan kry, 'n blaar gedroog of iets en ingeplak, of jy het iets baie mooi oorgeteken en ingekleur vir haar. En dit is presies hoe God ons sien. Ons is 'n unieke en 'n perfekte meesterstuk. Dink net aan die besondere ingewikkelhede elkeen van ons, jou vingerafdrukke. Niemand se vingerafdrukke is dieselfde op hierdie aarde nie. In al die miljarde persone wat daar is, elkeen van ons se besonderhede, selfs die haar op ons kop, verskil. En dit is met sorg deur God beplan. Tog is ons altyd geneig om onsself te gelyk met iemand wat miskien mooier klere dra as jy, wat in 'n beter huis bly as jy, of wie se kinders jy dink is meer gehoorsaam as jy, of wat jy dink is slimmer as jy. Verstaan egter dat 'n meesterstuk kan nie nagemaak word nie, dit kan ook nie gedupliseer word nie. Dit is enig in sy soort. Ons moet ophou om onsself te vergelyk. Kom ons hou op om uitdagend te wees oor wat God van ons sê. Kom ons hou op om die vyand se leuns oor ons te glo. Ons hou op om te glo wat die wêreld van ons sê en ons onthou die waarheid. Ons onthou wat God van ons in sy woord sê. Dit is waar my en jou identiteit lê. En dit is waar ons identiteit moet vandaan kom. Weten dat ek en jy syne is en dat hy ons pragtig noem. Ek wil afsy deur twee skrifgedeeltes met julle te deel. Die albei van hulle gaan ek uit die Nuwe Lewende Vertaling lees. Die eerste een is Efesiërs 2 van vers 10. En dit lees as volg. Want ons God, ons is God se handewerk. Hy het ons in ons eenheidsband met Christus Jesus so gemaak dat ons die goeie werke wat hy vir ons bestem het, kan uitlewe. Hoe fantasties is dit nie? Die laaste vers is dan Psalm 139 vers 13 en dit sê, U self het my diepste wese gemaak, my in my moeder skoot gevorm. Ek loof U, omdat U my so besonder wonderlik gemaak het. U werke is wonderbaar, dit weet ek al te goed. Kom ons, gaan van vandag af uit, wetende dat ek en jy is uniek. Ons is 'n meesterstuk, ons is presies gemaak soos God beplan het, vir die doel wat God vir ons beplan het. Ons sluit vandag af met 'n gebed. Baie dankie Here Jesus, dat ons na U toe kan kom, dat ons kan weet, U het elkeen van ons sorgsaam beplan, Here Jesus. Elke persoonlikheidsgawe wat ons het, Here Jesus. Elke haar op ons kop,
alles wat ons is, Here, het U saamgevorm om die unieke persoon te wees wat U wil hê ons moet wees, sodat ons U naam tot eer kan wees. Gee, Here Jesus, dat ons onsself sal lief hê soos wat U ons lief het, en dat ons onsself nie so sal kritiseer nie, dat ons nie die vyand se leuns oor ons sal glo nie, Here Jesus, maar dat ons sal weet ons identiteit lê in U. Dankie, Here Jesus, dat U ons beskerm. Gaan met ons die res van hierdie week, en dankie dat U ons lief het. Ons het U verskriklik baie lief. Amen. Hê asseblief 'n fantastiese week verder. Dear Father God, today I surrender my life to You. Thank You for sending Jesus to die on the cross for my sin, and for raising Him back to life so that I can spend eternity with You. I am now Your child. You are now my Father, and Your Holy Spirit now lives in me. Today is the first day of the rest of my life. I love You. Amen.